hello, hello. Ek is 'n baie genige jou. So daai vir jou. Ek het baie bly met jou outomaties van baie goed vir jou. Dan vandag moet donderdag begin. Dan leg ek mooi nou weer. Ek het vandag 'n bietjie staan. Wat ek wil weer by ten begin. Dan wat die video. Ek kan nog staan buite. Dan uit so baie rook, nee. Wat nie wil ek kom in rook. Baie gepraat en rook. Wat nou met baie rook. Ek gaan jou WhatsApp. Als graag gepraat op plek toe. Baie rook. Het is so clear. Met op en kon hy dan met pad na. Dus sien. Dan gaan we begin nou weer. Ek gaan nou buite staan. Ek gaan staan weer buite ralig met baie lang maar. Dan daar buite met nommer is. En nommer 40. Dan begin. We gaan dus baie lekker met baie vandag nou weer. Nou ek het van nergens met buite staan baie lang begin. Dan morgen, ek gaan vrijdag. Ik ga nog mooi plaatje jou naartoe automatisch van baie goed voor jou. Ik ga zo baie blij voor jou automatisch raak kom krijgen. Alright voor jou. Oké. Ik ga zo baie lief voor jou. En ik ga baie haast voor jou. Pas je zo uit voor mij. Ik ga me lekker bezig. En naartoe het pad krijgen. Als je mij toe gaat. Alright bây giờ. Ok. Ek zie jou wel. Bye.